Jo, dis seker skrikwekkend hier buite. So dan is dit die perfekte tyd om 'n skrikwekkende storie te vertel. Dit beter regtig skrikwekkend wees. Ag, moenie worry, dis 'n goeie een. Dit het 'n paar kilometer van hier af gebeur, 'n paar jaar terug. 'n Groep gestrengende gevangenes het uit die staatsgevangenis ontsnap. Hulle het almal gevang behalwe een. Ag, ek het al die storie gehoor. Vertel ons iets anders. Ja, of hou net op met die stories. Hulle sê dat sy nog daar uit is. Sluip deur die bos op soek na 'n lig van 'n kampvuur. Nes die een. En as hy een kry, loer sy net daar in die donkerte en wag. Wag vir wat? Vir jou wat haar naam noem, wat haar mal maak. Mes hand Seren. Ag nee, dis nie haar naam nie. Haar naam is Sagan Seren. Nee, dis nie Sagan, dis Renhard. Ek kan nie die naam onthou nie. Dis soos die Harkan, mees belangrikste stuk van die storie. Fuck hand. Graaf hand.